Dit is tyd om so 'n bietjie van die stories aan te hoor van die eerste Tilburg aardbewing of die aardbewing van 1969. En die eerste story is Lillian Pienaar. Sy vertel ons van haar vreesaanjaande ervaring tydens die gebeurtenis. Ek is Lillian Pienaar. Ons het daar die tyd geboer op die vlakte, so 30 km by die Kandiedorp. Ons het die aand vroeg gaan slaap en so 10:10 het die hele wêreld geskud. Ons het dadelik besef dit was 'n aardbewing gewees. Ons het probeer om daar toe te bel, maar die plaaslyne was afgewees. So 12 se kant het Jan se suster die nag pos gebel dat die lyne was oop en sy het vir ons gesê dat daar groot skade op die dorp was en hulle almal buitekant in die motor sit want hulle is te bang om in die huise in te gaan. Ons het dadelik afgery dorp toe en Jan het uitgeklim en hy sê terwyl hy daar geloop het na hulle toe, het die aarde nog gedurig bulte onder hom gemaak. Ons het almal daar gekry by mekaar. Daar was 'n buurvrou gewees, Tannie Sophie Kalitz, wat ons ook saamgebring het en ons het uitgekom plaas toe. Op die plaas het ek vir almal 'n bietjie koffie en beskuit gegee en ons het almal gesit en praat en gesels oor wat gebeur het. Ek het op 'n stadium na Sophie gekyk en vir haar gesê, ek weet nie, daar's fout by haar voete. En toe kyk sy toe sê sy, maar die sê daar haar skoene verkeerd om in die haar waar haar voete skoene verkeerd om aangetrek. Dit was omtrent 'n grap geweest. Maar hy het ook genoem dat haar ouers toe sy by hulle aankom in die huis, het hulle op die bed gelê, hande vasgehou en gesê hulle het gedink dis die oordeelsdag. Ons het almal daar 'n slaapplek in die bed gekry en die volgende oggend toe ons nou afgaan dorp toe, het ons gesien die hele dorp is toe onder die rook. Die huise is stikkend in goeters. Eindelik moet ek net ook sê dat die nag van tevore toe ons afgegaan het dorp toe, was die hele wêreld onder vuur gewees. Die volgende oggend het ons die meubels gaan inpak, want die huise was stikkend gewees. En maar almal in die dorp was verslaag geweest, maar ons as gemeenskap het by mekaar gestaan en ons baie dankbaar dat niemand seer gekry het nie. As jy dalk nou eens ingeskakel het, ons herdenk natuurlik die 1969 Tilburg aardbewing, die grootste een wat Suid-Afrika al beleef het en dit was 'n 6.3 op die Richterskaal gewees. Ek weet van die stories wat byvoorbeeld ook gesê het, dit het letterlik gelyk asof die teer soos golwe maak, soos wat dit na jou toe kom, soos wat dit geskud het. Maar nog een van die slagoffers wat dan oorleef het, ons tweede Tilburg aardbewing storie is van Magda Tenison. Sy vertel ons nou hoe sy en haar vriende amper dood was toe kerk se toring ineengestort het. Ek is Magda Tenison. Die aand met die aardbewing was ek nie by die huis gewees nie. Op daardie stadium het ek en my vier vriende, die een het gaan 'n oproep gehad maak na sy ouer huis toe in Woester om te sê ons is almal alright, die vakansie het begin en die res van ons het gestaan by die NG Moederkerk. Het ons 5 minute langer gestaan, het die kerk se toring ons mors doodgeval. Want daar presies daar wat ons gestaan het, daar het die toring geval. En toe dit gebeur het op daardie stadium was ons voor Metterswinkel. En ons het net 'n geraas gehoor en dit was net 'n gerammel en 'n geskree en honde wat blaf en mense wat skree en kinders en vier vlamme wat uit Metter se dak uit en ons hoor net glase val. En ons vier het mekaar vasgedruk en vasgehou. En toe ons ons oë oopmaak sien ons net die hele dorp is belig met vuur wat reg rondom Ceres se berge brand. Ons het ook maar net gemaak het ons by ons huise kom want ons weet ons ouers is bekommerd. Maar gelukkig het ons gesê by en ons gaan. En was ek op daardie stadium by die huis, dan sou ek miskien ook nie geleef het nie. Want die muur, my bed het teen die muur gestaan en die muur het op my bed neergetuimel. Was ek daar, dan was ek. Dan het ek nie geleef nie. En dit was 'n verskriklike aand. Dit was 'n verskriklike nag. Die bure almal was bekommerd oor mekaar se kinders. Dis net honde wat blaf en dis net
kinders wat skree en is mense wat roep na hulle kinders. Dit was net 'n verskriklikheid. Ons laaste greep wat ons nou gaan kyk en ook gaan luister, en dit is natuurlik te nagedagtenis en ook die herdenking van die, of die 50ste jaar herdenking van die 1969 Tulbag aardbewings, is dan 'n man genaamd Maans Frederiks. Hy vertel hoe hy 'n gesin wat in hul huis vasgekeer het, natuurlik ook ten tye van die aardbewing gered het. Maans Frederiks is die naam. Ek is op pad huis toe, nadat ek 'n vriend gegroet het, Flussies. Dit is al in die aand, redelijk donker, ek gaan nou Backstreet binne. Dit is wat ons het genoem het, maar dit was een rouwewiel, wat nou na die straat is. Die paaikies was baie swak belig, en die nou ooit enige lig was. En die hond het vreselijk geblaf, wat vir my ongewoon gewees het. Want dat het my voetstappen geken en my reek ook. Ek het onwillekeurig gedink dat my oma gesê het van, iemand het oor jou graf geloop. Het was baie onheilspellend. Skielik het, by die Engelsman so noem, all hell broke loose. Die aarde het geskud, en my hart was woes in my keel ingewees. Ek kon my lachie hou nie. Dit was ontsettend gewees. Maar, punt is, een aardbeving het ons hele streek geskud. Dit was vrees aan Jan. Na by die huis, kon ek hoor hoe mense raas en tekeer gaan. Brande het opgespring in die berge rondom Ceres. Lichte laie oorals. Ek het gehoor hoe roep die mense uit die huis uit. Help! Skierl het in die deur uitgeval. Asseblief, help! Ek het gevoel by die venster, hy was toe. Ek het hem aan buiten al stikken geslaan met my elleboog. Dier gevoel in die venster opgemaak en kon wonderbaarlik die sleutel in die hande kry om die dier op te maak vir die mense om naar buiten te kom. Hulle was allemaal veilig. Met vreselik vreesbevange aan ons stelt. Sure, dit maak mense oor sommer weer oop, as jy gewonder het, waaroor gaan hierdie gesprek dan nou? Dit is dan natuurlik gister die 50ste herdenking gewees van die 1969 Tulbag aardbewing, die grootste aardbewing van Suid-Afrika, 6.3 op die Richterskaal. François, dit is nogals, ek dink vir alles mense nou sien soos laas week, wat Indonesië donderdag, 6.5, so dit is baie nabij aan die, hierdie goed gebeur nog. Ja, en jy weet Hendrie, ek dink net soos daai een persoon nou daar gesê, jy weet, sy het op haar bed, as sy daar was, daai meer binne 15 sekondes het dit gebeur en alles verby en jy kan nie dink dat jou lewe so vinnig kan verander nie. Welkom by die Groot Ontbytse YouTube kanaal. As jy nou net gehou het van wat jy gesien het, wel, klik op die playlist en onthou, ons hou jou op hoogte van sake en voeg daagliks nuwe video materiaal by. So, as jy dit graag wil sien, klik op die subscribe knoppie. Kom, klik. Muis. Ja, daar is hy, daar ene, subscribe, daar is hy.